Vir baie, baie jare lank luister kinders reg oor die wêreld al na die sprokies van die Grimm-broers. En hulle is gek daaroor. Sprokies soos Sneeuwwitjie, Doringrosie, Aspoestertjie en al die ander wonderlike verhale vol avonture, liefde en dapperheid. En tog ken amper niemand die goed bewaarde geheim van die Grimm-broers nie. Want julle sien, lank gelede, toe die wêreld nog vol wonders was, was daar 'n towerspreuk wat die hekke oopgemaak het na 'n sprokiesland. Die plek waar al die sprokieskarakters regtig gewoon het. Abra kadabra. Sum salas lim. Is julle gereed vir 'n nuwe avontuur? Laat ons weg wees! Ja, ja! Kan ons dalk die keer sagter probeer land? Ja, het sal nogal gaaf wees om 'n slag. Ai, dankie hoor. Hey Otto, kom kyk gou hier. Huh? Kan ek asseblief nog 'n bietjie kry? Jy het meer as genoeg gehad. Moenie so gulsig en ondankbaar wees nie. Ja, maar ons is nog honger. Ons is almal honger en wat ek graag sal wil weet is wat jy van plan is om aan die saak te doen. Ek weet nie wat om te doen nie. Hier is nêrens werk vir 'n houtkapper nie. Gaan soek dan werk iewers anders. Maar dan sal ek van julle af moet weggaan. Ek gee om. Solank jy net werk kry, maak dit nie aan my saak nie. Al weet ek nie hoe ek en die kinders intussen aan die lewe moet bly nie. Ons sal seker maar sampioene en bessies in die bos moet gaan soek as ons nie wil doodgaan nie. Ha, maar die bos is dalk juis hoe ek van 'n paar van die hongermae hier rond ontslae kan raak. My aarde Otto, het jy dit gehoor? Totsiens my kind. Totsiens Hansie. Totsiens, totsiens papa. Ek sal gou weer terugkom. Solank jy net nie met leë hande terugkom nie, dis al. Nou maar goed dan, vrou lief. Toe, moenie net daar staan nie. Gaan al dadelik die mandjies. Toe weg is julle. Of verwag julle dat ek dit ook nog moet doen? Huh? Huh? Ah, nee, ding. Wat dink jy doen jy? Ek het dit nodig, Krokkie. Ek sal dit teruggee. Maak solank jou sak ook vol klippies. Spoor van klippies, dis nou 'n slim plan, Otto. En waar op aarde kom jy daaraan? O, ek het 'n voeltjie daarvan hoor fluit. Is net vir jou te sê. Toe opskud. Ai, Kom aan, Krokkie. kan nie byhou nie. Maak gou. Help my tog op, Otto. O nee, waar is hulle? Ek kan hulle nie meer sien nie, Krokkie. Ek het geweet dit gaan gebeur. Dit help nie ons soek verder nie, Otto. Is weg. Moet ons nie liewer teruggaan nie. Snaaks, ek het geweet jy gaan dit die een of ander tyd sê. Nou maar goed dan, as jy so sterk daaroor voel. Oh. Ai, kyk daar, sien jy? Daar is 'n lig. Kom ons gaan kyk. Reg. Ek is jammer. Kyk waar jy loop. Ek was 'n ongeluk op my woord. Ja. Waar is Stiefma Hansie? Miskien het sy verdwaal. Of miskien het sy hulle aspris hier in die bos gelos. Hoe kon sy dit aan die arme bloetjies doen? Het word vinnig donker. Hansie, ek raak nou bang. Sal jy die pad huis toe kry in die donker? Nee, wat van jou? Nee, ek weet nie of ons ooit weer by die huis sal kom. Hi, moenie huil nie, want ons ken die pad, né, Krokkie? Wie is julle twee? My naam is Otto, die grootste avonturier wat nog ooit gelewe het. Laat my toe om myself voor te stel. Die naam is Krokkie, Dr. Krok eintlik. Geleerde, filosoof en kunstenaar, sowel as... Ja, dis nou genoeg, dankie. En julle kan gerus ontspan. Ons sal julle help. Weet julle hoe om uit die bos uit te kom? Nee, juist nie, maar ons kan die klippies volg. Wat? Ja, kom, dan wys ek julle. Sien julle wat ek bedoel? En hulle lê die hele pad terug na julle huis toe. Daar is dit. Ons is by die huis. Dankie dat julle ons gehelp het om weer by die huis te kom. As dit nie vir julle en die spoor van klippies was nie, was ons nou nog weg. Ag, dit was sommer niks nie. Ons is net bly ons was daar toe julle ons nodig gehad het. Mooi bly en dankie. Mooi bly. Ek hoop ons sien julle weer eendag. Ja, ek ook. Mens weet nooit, ons reis nogal baie rond. Totsiens vir eers. Hansie, Griekie. Verras nie. Hoe aarde het julle dit reg gekry om my die... Ek bedoel, ek het my mors dood bekommer oor julle. Dit was so verskriklik om te besef dat ek julle dalk nooit weer sal sien nie. Weet jy, Otto, ek dink nie sy bedoel regtig wat sy sê nie. Hoe dink jy? Ek dink ook so. Eintlik is ek seker sy wou ontslae geraak het van hulle. Wel, dan moet ons liewer 'n oogie oor die tweeetjies hou môre. Ja. Hey, wat die duiwel? Dis hoogtyd dat julle wakker word. Julle het kapste gemaak asof julle hulle beste vriende is. Maar nou dat julle nodig het, slaap julle soos twee dooie klippe. Dankie tog, julle is nie my vriende nie. Hulle gaan weer bos toe. Kom aan, Krokkie, hy word wakker, die kinders gaan weer bos toe. Hoekom maak jy my nou eers wakker, Otto? Ek het ongelukkig 'n bietjie ingesluimer en nou is... Dis beslis te laat om klippies te soek, sodat ons 'n spoor kan agterlaat. O, gans, kruip weg. Oh. Ek dink hy sê dit nie klippies nie. Toe maar, ons kan broodkrummels agter ons aanstrooi. Hansie en Griekie verdwaal in die bos, in die donker bos waar dit bitter koud ook was. Hoe moet hulle nou huis toe kom? Wie sal hulle kan help? Ag, kom ons hoop maar hulle kry 'n tweede kans. Nee, skrik julle aklige goed, maak dat julle wegkom. Hare goed. Toe weg is julle, soek iets anders om te eet. Hansie en Griekie het die krummels agter hulle aangestrooi, sodat hulle 'n spoor het om huis toe te volg. Ja. O nee, dit ook nog. Sal jy my maar verskoon, Otto? Staan stil! Is jy doof, jou vieslike tirasie? Bly weg van daai krummels af! Otto! O, gans. Nee. Tog, nou... Het help nie, Otto, ons sal hulle nie kry nie. Daar is omtrent niks krummels meer oor. Ai, kyk daar. Dis mos rook wat daar trek. Ah, Waar is ons? Wat is julle twee? Het julle ons spoor van broodkrummels nie gesien? regtig nie, want die kraai het dit opgepik. En toe het 'n verskriklike groot willevarkie huis geëet. O Nee, nou. Hoe kan ons nou ooit weer by die huis kom? Wat dink julle moet ons doen? Ons kan julle pa gaan soek. Hy ken tog seker die pad huis toe. Gou, kom saam met my. Kom, ons sal skuilings soek. Hoi, kyk net daar. Sjoe, julle huis is van lekker goed. Ja. Ek dink ons is in die paradys, Krokkie. Al my smaakorgane stem heeltemal saam. Knibbel, knabbel, krullen muis, wie is daar aan mijn lekker goed huis? Knibbel, knabbel, knibbelende muis, wie is daar aan mijn lekker goed huis? Al kruip jy iewers links, weg, al kruip jy iewers regs, weg. Ek sal jou vang en hier nag toesluit as skelm, ou sleg. Knabbel, knabbel, knabbelende muis, wie is daar aan mijn lekker goed huis? Knabbel, knabbel, knabbelende muis, wie is daar aan my lekker goed huis? O, slaat my met 'n tydtoffie aan. Wat het ons hier, hè? Moet ons kwaad wees nie, ons was honger. Ja, want ons het in die donker bos verdwaal en het daar lank nog net bessies geëet. Sis tog, my arme goetjies. Julle moet stokflou wees teen hierdie tyd. Ja, eintlik was ons nogal bietjie. Ons het niks geslaap vandag nie. Nou, kom in my klein schuitjies. Hierdie ou tannie sal julle baie goed versorg. As sy nie so baie na heks gelyk het nie. Wat sê jy? Ek nogal van haar gehou het. Toe nou, Otto, jy weet tog is nie reg om iemand op sy baadjie te takseer nie. Sy dra nie 'n baadjie nie, Krokkie, net 'n groot wye rok. En as jy my vra, steek sy nog 'n besem onder daai rok ook weg. Daar sy toe nou. Eet julle soppies, daarna kan julle lekker gaan paddies. En dan gaan julle reguit bed toe en gaan slaap. Baie dankie, Tannie. Ja, baie dankie vir alles, Tannie. Kom, skatjies, julle pad is gereed. Ai, Otto, wat gaan daar binne aan? Hulle het geëet en gaan nou bad. En daarna? Gaan hulle warm en snoesig op 'n gemaklike bed slaap. Kom, dis ons kans. Ons gaan kyk wat daar binne aangaan. As jy so sê, help my op. Ai, kom aan, word wakker. Word wakker, Hansie en Grietjie. Julle moet pad gee hierso voor die heks terugkom. Wie is jy? Wat soek jy hier? Tot het op praat. Ek het net gou gekom kyk dat die kinders goed lê. Kinders, jy het seker gedink jy sal hulle kan red, né? Wag net so 'n bietjie, wat sal ek doen met jou? Ek dink ek sal jou my slaaf maak. Maar ek weet nie so mooi nie, want jy lyk maar pieperig. Seker hoor ek nooit groente wou eet nie. Maar eintlik is nie een groot en sterk in ons familie nie. Dit spook in die huis, die woud is donker. Van nou af is jy nie meer 'n nikswerk pronker. Van nou af is jy 'n groot sterk wilde dier. Slaaf vir my plesier. Oh nee, wat het jy aangevat? Help, Otto, oh nee, toch nie. Toto, jy hoort nie in die huis nie, gaan buitentoe. O nee. Ach nee. Hey Krokkie, is jy binne in daai groot kluif? Sê iets dat ek kan hoor. Ag, Otto, ek is klaar so verneder en nou spot jy ook nog om my in 'n beer van alle diere te staan en verander. Dis verskriklik. Ai, die ontbering. Maak maar grappies. Presies. Otto, wat gaan nou aan? Wat op aarde dink jy doen jy? Ek dink beter as ek op my rug lê. Dink soos ek jou ken, Otto, bedoel jy eintlik slaap? Ja, toe maar, hou op te kere gaan. Het jy enige idee ons die ketting om jou nek gaan loskry, hè? Eina, wat dink jy doen jy? Ja, los my. Los uit my boetie, jou nare ou vrou. As jy nie stil bly nie, sluit ek jou saam met hom in die hok op. Nee, help! Laat my uitkom! Toe maar, Hansie. Ek is hier. Jy gaan nie hier rond staan nie. Au! Los my! Nee. Hey, jou nare ou vrou, los uit! Los my suster uit, jy gaan ons seermaak! Jy veronderstel om my slaaf te wees. Regtig jy, Krokkie? Maar jy lê rond en niks doen in jou sleg doen. Maar ek het bloot sit en wonder hoe om 'n goeie slaaf te wees. Ah, ek sien nou wat gaan jy doen. Wel, ek het gewonder of ek nie dalk miskien vir jou moet hout kap nie. Wag, laat ek jou iets wys, my skatjie. Ja. Dis hoe ek my hout kap. Nee, jy maak my seer. Daar moet iets wees wat jy kan doen en wat die heks self nie kan doen nie, Krokkie. Ja, maar wat, Otto? Nee, kom sy, laat ek wegkruip. Wees 'n soet seun en eet die hoenderboutjie. Die hele hoender is joune. Ek wil jou lekker vet voer. Lekker. Ja, maar dat ruik heerlik. Wat ruik jy? Heuning, dat moet heuning wees, heuning, heerlike heuning. En dis hier naby. Ja, so waar. Heuning, sê jy? Ek het bitter lank klaas heuning geëet. As jou dit dienswillig geslaaf, sal ek vir jou 'n bietjie gaan uithaal, mevrou. Net 'n bietjie? Ek wil alles hê. Moet net nie dink dis jou kans om weg te kom. Nooit gesien nie, mevrou. Ek het net een doel voor oë en dis om jou te dien. Nou toe, loop haal het uit. So ja, versigtig nou. Daar sy hier, kom die heuning. Ek het dit. Hou op, julle pla my. Heuning, lekker heuning. Gee pas onder. Dat smaak jou goed en maak my hele lyf stroopsoet. Eina. Nee, nee. Kom ons kyk of jy al gewig opgetel het. Laat ek jou vinger vol steek deur die tralies. O, genade nee, jy is nog hopeloos te benerig. Maar ek kan nie langer wag nie. Ek gaan jou in die pot gooi want ek is dood van die honger. Oh, wat doen ons nou, Otto? Grietjie, waar is jy? Moenie net daar sit nie, help my. Ja, maar hoe? Blaas al die lug uit jou longe uit, Krokkie. Ek het 'n idee en dit kan dalk net werk. Grietjie, kom dadelik buitentoe. Toe kom aan, jy kan 'n slag vir my iets doen. Klim in die oond en dan sê jy vir my of die hitte reg is vir bang. Moet ek reg daarin klim? Maar natuurlik, toe roer jy. En toe, is dit al warm genoeg? Warm genoeg waarvoor? Ek bedoel, 'n mens Mens kry tog verskillende soorte warmte. Jy kry lou warm of warm en jy kry kokend warm en braaiwarm. Wat soort warmte soek jy? As 'n mens iets gedoen wil hê, moet jy dit liewer self doen. Reg, Krokkie, haal nou asem. Trek jou longe so vol as wat jy kan. O my aarde, Otto, ek glo dit nie. Ek het dit so waar reg gekry. Vergeet nou eers daarvan, ons moet iets doen en gou ook. Kry maar hier uit. Dankie. Hey, Reg, nou vir die oond, Krokkie. Maak toe die deur. Sy's weg, hoera! Jippie! Ons is gered. Is dit nie wonderlik nie, Krokkie? Ons is 'n Krokkie. Hy wag 'n bietjie, waar is Krokkie? Arme Krokkie, hy skoon vel. As dit nie vir hom was nie, het ons nou gebak in daai oond. Hy was my beste vriend en hy was so lief vir kinders en hy was Ja, wat bedoel jy met was? Wonderlik. Hy lewe. Julle weet nie hoe bly ek is. Kyk. Sy arm. Sjoe, kyk net hier, dit moet 'n fortuin werd wees. Hallo. Papa, Hansie. Grietjie, ag, dankie tog, ek is so bly om julle te sien. Waar was julle? Ek het dag en nag na julle gesoek. Sies tog. Ag, Waar is stiefmamma, papa? Ek dink dit was baie moeilik vir haar om saam met so 'n arm man soos ek te bly. Sy het weggegaan. Sjoe, dankie tog. Ja. Het iemand vir pa werk gegee, papa? Ongelukkig nie. Ek is jammer daaroor, kinders, maar miskien. Wag 'n bietjie, wat is dit, Grietjie? Dis juwele. Waar kry jy dit? Het was die heksin. Sy wou ons in die oond gooi en opeet. Sy het in 'n huis van lekker goed gebly en ek moes in die oond klim. Ja, en toe nou maar. Kom ons gaan in huis toe en dan vertel julle my alles. Wel, die storie het toe 'n gelukkige einde. wat het jy verwag met al my breinselle en jou een klein Dit is soos breinsel? jy sê, Krokkie. Simsala, simsala, simsala slim. Fluit, fluit. Ons storie is uit.